Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL hier op Facebook en YouTube en ook op WhatsApp audio. Baie welkom ook aan ons WhatsApp oproep mense wat saam met ons deel. Baie welkom aan elkeen van julle wat ook inskakel regstreeks saam met ons en ook die van u wat later hierna gaan kyk. Ons is in ons reeks die groot stryd hierdie week by les 8. Lig uit die heiligdom. En ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Hebreërs 8 vers 1 en 2. Dit lees: Die hoofsaak nou van wat ons gesê het is dit: Ons het so 'n hoëpriester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele. 'n Bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie 'n mens nie. Hebreërs 8 vers 1 en vers 2. Ek lees weer. Die hoofsaak nou van wat ons gesê het is dit: Ons het so 'n hoëpriester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele, 'n bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie 'n mens nie. Hebreërs 8 vers 1 en 2. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot voorreg wat ons het om weer u woord saam te bespreek en uit u woord uit te leer. Ons bid, Heer, terwyl ons u woord deel, dat u ons asseblief insig sal gee, ons verstand en ons lippe sal aanraak, dat u in ons, tot ons en deur ons sal spreek. Help ons, Heer, asseblief, om 'n lig te laat skyn vir u waarheid. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie weer eens dat julle saam met ons inskakel. Weer, ons is by les 8, lig uit die heiligdom. En as ons kyk na Sabbatmiddag, sien ons geheue teksvers weer eens, Hebreërs 8 vers 1 en 2, ons het dit reeds gelees. En dan begin die lesie met, kort na die teleurstelling van 22 Oktober 1844. Nou wat hier gebeur het in die 1844, so was daar 'n groot ontwaking gewees. Dit was net nadat in 1798 was die Paulusdom gevange geneem gewees, die groot vervolging het gestop, en die Bybel was nou vrylik beskikbaar sonder vervolging aan die hele wêreld. En daar was 'n groot ontploffing in die ondersoek van die Bybel gewees. En baie mense het gekyk na die profesieë van Daniël, excuse, en die profesieë in die boek Openbaring. En daar het hulle veral in Openbaring 8 en Openbaring 9 gesien, daar's 'n tydsprofesie. En baie mense reg rondom die wêreld het hierdie tydsprofesie uitgewerk en het gekom by rondom 1830, 1840 daar rond, dat die tydsprofesie omtrent op daai tyd eindig, of na daai tyd toe verwys. En toe het William Miller en ander mense die Bybel studeer, hierdie profesie na gekyk, vir jare aande deur gestudeer en gesien, 22 Oktober 1844 is die tyd wat aangegee word. En die tyd waarvan gepraat word, is die heiligdom word gereinig. Hulle toegereken, nie net die Miller-rites nie, of die Millerite nie, maar ander mense reg rondom die wêreld ook, dat dit verwys na die wederkoms van Christus. En natuurlik het die wederkoms nie gebeur nie, en daarom word daar hier gepraat van die teleurstelling van 22 Oktober 1844. Want hierdie mense was opreg, het Jesus wederkoms verwag, en was gereed gewees, hulle het al hulle besittings verkoop, hulle was reg om die Here te ontmoet. Baie van die mense het ongelukkig geval as gevolg van hierdie groot teleurstelling, maar ander het aangehou bid en gestudeer en gekyk, het hulle nie miskien die tyd verkeerd nie. En hulle sien nie, maar die tyd is reg, het hulle nie miskien die gebeurtenis verkeerd nie, en hulle sien toe waar hulle fout was. Levitikus praat van die tabernakel op die aarde, en dis 'n voorbeeld van die hemelse tabernakel, die hemelse heiligdom. En soos wat die hoëpriester dan een keer 'n jaar in die allerheiligste ingegaan het om die heiligdom te reinig, was dit net 'n voorafskadu, 'n klein model van wat gebeur en sou gebeur in die hemelse heiligdom. En so het hulle dan besef, maar hier praat dit nie van die reiniging van die aardse heiligdom nie, maar van die hemelse heiligdom. Met ander woorde, ons hoëpriester waarvan die boek Hebreërs so baie van praat, ons hoëpriester wat besig is, soos wat ons les ook sê, by die ware tabernakel wat die Here opgerig het en nie 'n mens nie, dat hy daar in die allerheiligste in beweeg het. En dit beteken dat die oordeel begin het. Die groot versoendag het begin. En as ons ook kyk na die boek Daniël,
Nie, wel, Sabbatmiddag gee Daniël 7 en Daniël 8 hierso aan, maar selfs van Daniël 2 af, sal ons sien hoe hierdie profeseë ooreenstem en van dieselfde gebeurtenisse uit dieselfde koninkryke praat. Maar hierso in Daniël 7 praat dit van Babylon, Medo-Persië, Griekeland, Rome en dan die oordeel in die hemel. Maar hierso by Rome was daar ook natuurlik na Rome die klein horingkie gewees en dan die oordeel in die hemel. In Daniël 8, Medo-Persië, Griekeland, Rome, net soos Daniël 7, en as daar ook in Daniël 8 die klein horingkie wat opkom, en dan praat dit van die reiniging van die heiligdom. So hierdie oordeel wat in die hemel begin, soos wat ons gaan sien in hierdie week se les, waar Daniël 7 praat van die troone is reggesit en die ouwe van daad gaan sit, maar ander woorde die oordeel het begin, en dan praat Daniël 8 van die reiniging van die heiligdom, dit verwys na dieselfde gebeurtenis. En so, ons kyk hierdie week na die ondersoekende oordeel en Christus se bediening in die hemelse heiligdom. Ek wil net weer vir elkeen baie baie dankie sê wat bereid is om 'n dag te bespreek saam met ons. Volgende is Sondag en Mike gaan dit vir ons bespreek, maar Mike, voordat ons oorgaan na jou toe, is daar enig iemand wat iets wil bydra of iets wil vra? Yes, oom, ek kan nie die les afgelyk. Dankie Lou Ellen. Niemand enige met anders wat enige vraag het wat jy wil vra? Wat jy wil bydra? OK Mike. Baie dankie. Ek waardeer dit. Goeienaand julle almal. Sondag 19 Mei, die heiligdom in die hemel. Die les sê lees Eksodus 25 vers 8, 9 en 40 en dan Hebreërs 8 vers 1 tot 6. Watter twee heiligdomme word in hierdie teksverse geskets? Ek lees vir ons Eksodus 8 vers, ag Eksodus 25 vers 8 tot 9. Ook moet julle vir my 'n heiligdom maak, dat ek in die middag kan woon, volgens alles wat ek jou laat sien. Die voorbeeld van die tabernakel. Dat jy dit maak volgens die voorbeeld daarvan wat ek jou op die berg getoon het. En dan Hebreërs 8 vers 1 tot 6. Ons het 'n hoëpriester wat gaan sit aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele, 'n bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel van die Here. Opgerig het en nie 'n mens nie, want elke hoëpriester word aangestel om gawes en offers te bring. Daarom moes hy ook iets hê om te offer, want as hy op die aarde was, sou hy selfs geen priester wees nie, omdat daar priesters is wat volgens die wet die gawes offer. Hulle wat die afbeeldsel en skaduwee van die hemelse dinge bedien, soos Moses 'n goddelike bevel ontvang het, toe hy die tabernakel sou voltooi, want hy het gesê, kyk dat jy alles maak volgens die voorbeeld wat jou op die berg getoon is. Maar nou het hy 'n voortreffeliker bediening verkry, vir sover hy ook middelaar is van 'n beter verbond, wat op beter beloftes wettiglik gegrond is. Terwyl die vroeë Adventiste gelowiges die skrif bepeins het, in die maande na 1844, het hulle begin verstaan dat daar twee heiligdomme in die Bybel genoem word. Die een wat Moses gebou het en ook die oorspronklike een in die hemel.
Toe die 2300 dae in 1844 ten einde gekom het, was daar vir eeuwe reeds geen heiligdom meer op die aarde nie. Die profesie 2300 aande en môres. Dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word, het ongetwyfeld betrekking op die hemelse heiligdom. Die heiligdom is in die woestyn, was 'n skaalmodel of 'n voorbeeld van die hemelse heiligdom. Die diensverrigtinge in die aardse heiligdom was 'n voorafskaduwing van God se goddelike plan van verlossing. Elke brandoffer het Jesus se offer op die kruis van Golgotha verteenwoordig. Kan ek net vir ons Johannes 1 vers 29 ook lees? Die volgende dag sien Johannes Jesus na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van God, wat die sonde van die wêreld wegneem. Deurdat Christus gekruisig was, is ons vry van die vloek van sonde. Ons is vergewe. Ons skuld is iets van die verlede. En as Jesus se offer namens ons, as ons Jesus se offer namens ons aanvaar, en as ons ons sondes bely, dan is ons verlos. Jesus is nie net die lam wat in die ons plek gesterf het nie, maar hy is ook die priester wat vir ons intree. Hebreërs 7 vers 25 sê, daarom kan hy ook volkome red, die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Hy verwyder die sondeskuld en red ons uit die mag van die sonde. Jesus se bediening in die hemelse heiligdom is vir ons. As gevolg van sy intrede word die greep van sonde op ons lewens, wat sonde op ons lewens het verbreek. Ons is nie meer gebonde of verslaaf aan ons sondige natuur nie. In Christus is ons vry, vry van sonde se veroordeling en vry van die beheer van sonde wat sonde oor ons het. Terwyl ons aan Christus deur geloof vashou, het ons die versekering dat ons gered is. Die vraag aan die einde van die dag is, wat beteken dit vir jou om te weet dat Jesus namens jou in die hemel dien, dat hy daar vir jou intree? Waarom het jy 'n middelaar wat vir jou intree nodig? Waarom is hier die waarheid goeie nuus? Net tot zover ik ons aangaan met bespreking voor de dank jullie. Dank je, Mike. Enig iemand wat iets wil bijdragen daar zo? Kom ons kijk weer naar die vraag. Die vraag sê, wat betekent het voor jou om te weet dat Jesus namens jou in die hemel dien? Dat hy daar voor jou intree? Waarom het jy 'n middelaar wat vir jou intree nodig? Waarom is hierdie waarheid goeie nuus? Waarom het ons 'n middelaar nodig om vir ons in te tree? Want anders sou ons self gesterf het vir ons sondes en daar sou nie 'n ewige lewe gewees het nie. Ja, dis reg. Ons sou gesterf het vir ons sondes, daar sou geen versoening vir ons sondes gewees het nie, as iemand nie vir ons intree nie, reg? Mens sê baie keer vir mense, ag, hoorie, so doen 'n goeie woordjie vir my by daai persoon, want jy het miskien nie kontak met daai persoon of daai entiteit nie. En dit is wat Jesus vir ons doen, en hy is die enigste een wat dit kan doen. Hy is die enigste een wat vir ons kan intree, en hy was voorgestel in die aardse tabernakel deur die priester gewees, die priester wat vir ons lewe. Jesus het geword die lam wat vir ons gesterf het, en ook die priester wat vir ons lewe. En die goeie nuus is, Jesus is ons ewige priester, want geen aardse priester kon regtig sondes vergewe het, nie kon hulle. Nog enig iemand wat iets wil bydra, voordat ons oorgaan na maandag toe? Tina, baie baie dankie dat jy vir ons maandag behartig. Dankie Tina. Goeienaand, maandag 20 Mei, in die allerheiligste. Die les vra ons moet lees Levitikus 16 vers 21 en verse 29 tot 34, dan ook Levitikus 23 vers 26 tot 32 en Hebreërs 9 vers 23 tot 28. En die vraag is, waarom was die versoendag in antieke Israel so belangrik? Levitikus 16 vers 21 sê, en aan
En Aaron moet sy twee hande op die kop van die lewendige bok lê en oor hom belydenis doen van al die ongeregtighede van die kinders van Israel en al hulle oortredinge, wat hulle sondes ook al mag gewees. En hy moet die op die kop van die bok lê en hom deur 'n man wat gereed staan na die woestyn toe stuur. Vers 29 tot 34 sê, en dit moet vir julle 'n ewige insetting wees. In die 7de maand, op die 10de maand, 10de van die maand, moet julle heel verootmoedig en geen werk doen nie. Die kind van die land, sowel as die vreemdeling wat onder julle vertoef. Want op hierdie dag moet hy vir julle versoening doen, om julle te reinig van al die sondes wat julle voor die aangesig van die Here dat jylle voor die aangesig van die Here rein word. Een dag van volkome rus moet dit vir jylle wees, en jylle wat jylle verootmoedig, dit is een ewige insetting, en die priester wat gesalf en aangestel sal word om in die plek van sy vader die priesterram te bedien, moet die versoening doen, en hy moet die linnenklere, die heilige klere, aantrek en versoening doen vir die allerheiligste. Ook moet hy vir die tent van samekoms en die altaar versoening doen, en vir die priesters en die hele volk van die vergadering moet hy versoening doen. Dan Levitikus 23 vanaf vers 26 sê, verder het die Here met Moses gespreek, maar op die 10de van hierdie 7de maand is dit die versoendag. 'N heilige feesdag moet dit vir julle wees. Dan moet julle heel verootmoedig en aan die Here 'n vuuroffer bring. En op hierdie dag en op daardie selfde dag mag julle geen werk doen nie, want dit is 'n versoeningsdag en vir julle om vir julle versoening te doen voor die aangesig van die Here julle God. Want elkeen wat hom op daardie selfde dag nie verontmoedig nie, moet uit sy volksgenote uitgeroei word. Ook elkeen wat op daardie selfde dag enige werk doen, die siel sal ek uitroei onder sy volk uit. Julle mag geen werk doen nie. Dit is 'n ewige insetting vir julle geslagte in al julle woonplekke. 'N dag van volkome rus moet dit vir julle wees, en julle moet julle verootmoedig op die 9de van die maand in die aand. Van aand tot aand moet julle Sabbat hou. Dan vra hulle ook, ons moet lees Hebreërs 9 vanaf vers 23 tot 28. En dit lees, dit was dus nodig dat die afbeeldinge van die dinge in die hemele deur hierdie offers gereinig moes word, maar die hemelse dinge self deur beter offers as hierdie. Want Christus het nie ingegaan in die heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld wat die ware nie, van die ware nie, maar in die hemel self, om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Ook nie om homself dikwels te offer, soos die hoëpriester elke jaar in die heiligdom ingegaan het met bloed wat nie sy eie is nie, want dan moes hy dikwels gelei het van die grondlegging van die wêreld. Maar nou het hy eenmaal in die volleinding van die eeue verskyn om die sonde deur sy offer weg te doen. En net soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel, so sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is, om die sonde van baie weg te neem, vir die tweede maal. Maar ek lees heeltemal verkeerd, want ek lees sleg. Sorry julle. Vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot saligheid. Nou die les sê, die priesters het elke dag van die jaar in die tempel gedien, maar op die versoensdag wat in Hebreërs
Yom Kippur genoem word, was die hele Israëlse oë op die heiligdom gerig. Levitikus 16 en 23 gee spesifieke instruksies oor wat op die versoensdag uitgevoer moet word. Al die daaglikse gewone aktiwiteite moes tot stilstand kom. Almal het gevas. Terwyl die hoëpriester namens hulle in die allerheiligste ingegaan het, het die volk hulle harte ondersoek. Hulle het God nederig en opreg genader en hulle sonde bely. Enigeen wat homself nie verootmoedig het op die dag van versoening nie, sou uitgeroei word en nie meer deel van God se gekose volk wees nie. Op die versoeningsdag het die hoëpriester die bloed van die Here se bok in die heiligdom ingeneem. En nadat hy die bloed op die versoendeksel gesprinkel het, het hy die bloed rondom aan die horings van die goue altaar wat van die brandofferaltaar gestryk en so die hele heiligdom gereinig. Nadat hy die versoening volëindig het, het die hoëpriester sy hande op die lewende bok geplaas en Israel se sonde bely. Daarna was die bok in die woestyn ingeneem en vir ewig van die kamp geskei, om vir ewig van die kamp geskei te word. Die bloed was na die heiligdom oorgedra gedurende die daaglikse diensverrigtinge wat so was en so was die sonde daar aangeteken. En God het verantwoordelikheid geneem om met die sonde af te reken. Nou, op die dag van versoening was dit uit die heiligdom op die kop van die sondebok Asasiel oorgeplaas, wat Satan en sy uiteindelike verantwoordelikheid vir die sondeprobleem verteenwoordig het. Hierdie bok was ver van die woestyn ingeneem, sodat aan die einde van die versoeningsdag God 'n skoon heiligdom en 'n rein volk sou hê. In die heiligdom in die hemel het Christus vir ons gedien. Eers in die heilige gedeelte en nou in die allerheiligste vanaf 1844, nadat die einde van die 2300 dae aangebreek het. Ons sal deur Jesus, ons plaasvervanger, hierdie groot oordeel oorleef. Soos Ellen G. White gesê het, sodat ons geregverdig kan word deur sy geregtigheid waarin ons geen deel gehad het nie. Dis Ellen G. White, Koning van die Eeue, bladsy 25. As gevolg van hierdie regverdiging wat aan ons gegee is, kastui ons onsself deur van die sonde af weg te draai. Dit beteken dat ons nie die kwaad sommer geredelik aanvaar nie of onsself verontskuldig of die sonde koester nie, maar dat ons in genade groei en daarna streef om 'n heilige lewe te lei. Die vraag aan die einde is, wat beteken die versoeningsdag, die versoendag vir ons vandag? En waarom moet dit 'n verskil in ons daaglikse lewe maak? Ek wag vir antwoorde. Dankie. Enig iemand wat iets daar wil sê? Ons kyk weer na die vraag. Wat beteken die versoendag vir ons vandag? Kom ons kyk na die eerste ene. Wat beteken die versoendag vir ons vandag? Wat sal julle sê? Enig iemand? Gesels saam. Soos wat hulle in daai tyd die reiniging en alles gedoen het, wat het 'n tydperk gevat het en al, so moet ons daagliks lewe, ons moet elke dag werk en streef daarna om deur 'n versoeningsdag te gaan, om onsself oor en oor te bely aan die Here. Ja, en dink 'n bietjie daaraan julle ouens, die versoeningsdag is reeds aan die gang. En Openbaring 11 vers 19 sê dit begin by die dode. Van die eerste persoon wat gesterf het op die aarde, word elke mens se lewe deurgegaan. Dit was 1844 toe dit begin het. Waar trek ons nou? Dink ook aan wat het die volk gedoen terwyl die hoëpriester in die allerheiligste was.
Hulle het gevas, hulle het hulle self verootmoedig en hulle self verneder voor die Here. Hulle was in gebed gewees gedurende daai tydperk. Wat sal julle sê, beteken dit vir ons, wat in die fisiese versoeningsdag tydperk leef? Hoe moet ons lewens wees? Ek sê ons moet dagliks ons sondes bely en probeer om van die sondes al weg te bly. En daai laaste sinnetjie, daarna streef om 'n heilige lewe te lei. Dis basies wat ons elke dag gaan moet doen. Ja, beslis. Dankie Mike. Nog enigiemand anders? Ja, ek wil net ietsie vra, as jy kan nou 'n dom vraag. Ek weet nie, verstaan ek nou net nie die hele story nie. Ek onthou ek het op stadium met in die Bybel ook gelees en het ook nie verstaan nie. Wat sy nou gelees het daarvan in die 9de maand. Nou moet ek het mooi ding, moet jy elke dag Sabbat onderhou van aand tot aand. Ek verstaan nie daai, wat het die 9de maand en elke dag, ek verstaan nie daai story so lekker nie. Dankie vir die vraag, Johanna. En daar is nie soos een dom vraag. Hulle sê die dom vraag is die vraag wat nie gevra is nie. So, ja, wat daarvan gepraat word is, hierdie dag Yom Kippur, die groot versoendag, was een Sabbat gewees. Daar was, behalwe vir die wekelikse Sabbat, was daar 12, is ek nou reg, is dit nou 12? Ek dink is 12, Sabbate gewees, of vakantiedag gedurende die jaar, wat heilige dag was, wat Sabbate was. En daar word net gesê, dat daai Yom Kippur, daai Sabbat, ook een dag is wat niemand mag werk nie, en dat dit van son onder tot son onder moet wees. Soos die wekelikse Sabbat van son onder tot son onder moet wees. So dit is daai Sabbat waarvan gepraat word, daai seremoniële Sabbat, wat te doen gehad het met die seremoniële gebruike, soos die Yom Kippur, daai versoeningsdag wat ons nou tans behandel. Is jou vraag beantwoord? Dankie. Ja, dankie. Nog enig iemand anders ter? Ek weet nie eintlik of ek iets moet sê nie. Is eintlik maar net wat die ander ook gesê het, dat ons moet weet ons leef in ernstige tye. En ek weet nie of dit regtig is wat daar bedoel word nie, maar behalwe dat jy jouself moet regkry en moet voorberei op Jesus' koms, is dit vir my so 'n dringende tyd om ander te waarsku en die drie engele se boodskap uit te dra, so goed as het ons kan. Dis baie waar, Tannie. Ons moet net in ons eie saligheid in gedagte hou nie, maar ook die van ons bure, ons vriende, ons familielede, nie, om die waarskuwing uit te stuur van die oordeel het begin. Baie, baie waar. En ons gaan ook nou daarna kyk na Dinsdag, by Dinsdag se les. Nog enig iemand anderster, voor ons oorgaan na Dinsdag toe? Kan ek toch net een vraag vir ons kies? Ja, hi. Ons wil die drie engele boodskap uitstuur aan die hele wereld en ons moet allemaal waarsku en ek dink ons het ook dringendheid in ons om ons eie lewens reg te kry. Maar hoe kry mense om Jesus te ontmoet? Want ek dink daar's 'n verskil tussen mense wat repent as gevolg van vrees en repent as gevolg van wat Jesus vir hulle gedoen het. So ek dink daar is 'n groot verskil tussen die vrees en die ontmoeting van Jesus. Hoe kry mens daai boodskap uit? Baie dankie, Christel. Enig iemand wat wil antwoord daarso? Nee, ek het nie vir 'n antwoord nie, maar ek het 'n groot stryd met dieselfde. Ek het 'n groot probleem. Ek sukkel daarmee. Ek het
Ek weet ons moet die evangelie aan alle mense uitdra en ek is heeltemal bereid, maar ek het 'n passie om dit aan my eie mense oor te dra, want ons volk is baie godvreesend en ons weet, soos by Bloedrivier, het die Here ons so gehelp. Maar terselfdertyd, ek kan dit nie verstaan nie, maar ons, my eie mense, dit breek my hart, want tradisie beteken vir hulle soveel, dat hulle nie dit wat werklik belangrik is, kan raak sien nie. Ek weet nie eintlik hoe om my uit te druk nie. En ek weet, ek is nie altyd so diplomaties as wat ek moet wees nie. Ek sukkel maar baie keer daarmee. Maar ek probeer my bes en ek glo God gebruik ons soos wat ons is. Maar ons moet net ook maar altyd vra dat die Heilige Gees ons lei. En al doen ek dit, voel ek baie daar vir my of ek 'n groot mislukking is. Of ek niemand kan bereik nie. Maar ja, ek stem met haar saam, dis een baie groot probleem om mense te bereik. Vir alles jou passie by jou eie mense lê, want daar word evangelisasie onder ander volke gedoen, wat heeltemal reg is. Maar wat van ons eie mense, ons bure, ons familie? En ongelukkig, soos die spreekwoord sê, profeet word nie in sy eie land herken nie. Dis baie moeilik om hulle te bereik. Dis baie waar, Tannie Bets. Christel, jy wil ietsie sê? Ja, ek stem 100% saam met Tannie Bets. Dit is baie moeilik, want dis asof die grootheid van God se liefde nie raak gesien word nie, en dat die tradisie heeltemal oorgeneem het in terme van alles wat hulle dink, glo en sê. So dit, die boodskap van Jesus se liefde is die grootste boodskap, maar ook dan die einde waarin ons lewe op die oomblik. En dis vir my so dringende saak, en ek stem so saam met Tannie Betsy, weet, ons het ons familielede en ons buurmense en ons vriende, en dis asof hulle oë net heeltemal toe is en nie daai liefde van Jesus kan sien nie. Baie dankie, Christel. Die Bybel is baie duidelik. Nee, Tannie Bets? Ekskuus. Ek moet vir jou sê, die oorgrote meerderheid mense met wie ek probeer werk, hulle getuig van hulle liefde vir die Here. En hulle word baie kwaad as jy iets sê wat hulle nou, wat ons weet nie Bybel, wat ons weet Bybels is, maar vir hulle is dit nie Bybels nie. Hulle het nog nie daai waarhede ontdek nie. En dan is dit of hulle net toesluit, hulle sê hulle is lief vir God en hulle lewens getuig daarvan, behalwe dat hulle net weier om gehoorsaam te wees en saak goed te ondersoek. Dis baie hartseer. Dit is waar. Die Bybel is baie duidelik dat God nie uit vreesheid gedien kan word nie. So Christel, jy het 'n baie goeie punt hierso beet. Wat 'n mens moet sien in hierdie spesifieke ding waarna ons kyk, die heiligdom, en Jesus se bediening, alles gaan oor Christus. As jy kyk die aardse heiligdom, die gordyn wat by die voorhof ingegaan het, dit het Jesus voorgestel met die drie kleure, die blou, royalty of koningskap, die rooi, die koning het die offer geword, en dan die pers, die drie kleure, die pers is die rooi en die blou gemeng, wat Christus verteenwoordig, die lam verteenwoordig Christus, sy liefde vir ons, dat hy sy lewe vir ons opgeoffer het, die priester verteenwoordig Jesus, die lam wat gebrand word, wat die ewige dood ontvang, Jesus het die ewige dood vir ons ontvang, daai hele tabernakelsysteem, die lamkandelaar, Jesus is die lig van die lewe, hy is die brood van die lewe, hy tree vir ons in, hy is ons geregtigheid, die verbondsark met die 10 gebooie, alles is omtrent Jesus, alles handel omtrent Christus en sy liefde vir ons, sy intree vir ons,
sy opoffering vir ons. En ons moet hierdie boodskappe in daai kleur oordra. Nie om mense bang te maak, die oordeel is voor die deur, jy moet pas op, anders gaan julle in die hel beland nie. Nee, Jesus is nou besig om na jou lewe te kyk. Gee jou lewe vir hom, kyk wat het hy vir jou gedoen. Kyk hoeveel moeite doen hy. God maak die hemel leeg vir jou, om plek te maak vir die plan van verlossing vir jou. So is baie, baie waar. En Tannie Bets, wat praat van ons mense, ek kan baie meer likes kry, ek kan baie meer views kry, en ook daardeur fondse genereer, as ek hierdie in Engels doen. Maar ek het ook 'n passie vir ons mense, want ons mense is besig om uit die bus uit te val, as julle verstaan wat ek bedoel. Ons het uit die bus uit geval, die Afrikaners het Godse genade, wat hy vir hulle gegee het, verwerp en wêrelds geword, en daarom is ons waar ons is, deur ons eie toedoen, as volk. Maar ek voel, soos wat ons Afrikaanse kerke leegloop, is dit vir my teken, dat daar is 'n bediening nodig vir hulle, en ons moet uitreik na hulle. Daarom vraag dat julle hierdie moet deel. Soos ek sê, ek kan dit in Engels doen, en ek kan baie meer mense op die platforms kry, maar dis nie waaroor dit vir my gaan nie. Ek wil ons Afrikaans sprekende volk, wil ek bereik, want daar is so baie van hulle, wat so lief is vir die Here, wat net mislei is. So ja, Christel, Tannie Bets, baie dankie, dis baie raakpunte wat julle aangeraak het. As julle nie omgeen nie, kom ons gaan aan na Dinsdag toe, wat Marlena nou vir ons gaan gee. Marlena, baie, baie dankie, dat jy bereid is om Dinsdag vir ons te doen. Baie dankie en goeie naand. Dinsdag 21 Mei se opskrif is, die oordeel het gekom. Die les vir ons met Daniël 7 vers 9 en 10 met Openbaring 14 vers 6 en 7 vergelyk en vra dan, wat is die ooreenkomst tussen hierdie twee skrifgedeeltes? Nou, Daniël 7 vers 9 en 10 lees soos volg. Ek het bly kyk totdat trone reg gesit is en 'n ouwe van daar gaan sit het. Sy kleed was wit soos sneeu en die hare van sy hoof soos skoon wol. Sy troon was vier vlamme en die wiele daarvan 'n brandende vuur. 'N stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan. Duisende maal duisende het hom gedien en 10.000 maal 10.000 het voor hom gestaan. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Openbaring 14 vers 6 en 7 lees, en ek het 'n ander engel in die hemel van die lig sien vlieg met die ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, van die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. In hierdie twee gedeeltes kan ons sien dat die oordeel genoem word. Alhoewel die oordeel in baie merkbare en belangrike tema reg deur die Bybel is. Ek lees in Prediker 12 vers 14, want God sal elke werk bring in die gerig wat kom oor al die verborge dinge, goed of sleg. Ons lees in Matteus 12 vers 36, waar Jesus sê dat op die oordeelsdag sal daar rekenskap gegee moet word op elke ydele woord wat die mense praat. 1 Korintiërs 4 vers 5 sê Paulus ook, wat die verborge dinge van die duisternis in die lig sal bring en die bedoelinge van die harte openbaar sal maak. Openbaring 14 vers 7 weer eens sê Johannes, die uur van sy oordeel het gekom. Die les vra dan verder, ons moet kyk na Openbaring 22 vers 10 tot 12 en vra dan, wanneer het Jesus teruggekom? Wanneer Jesus terugkom, wat sal die lot van die ganse mensdom wees? Watter duidelike aankondiging word aan Johannes gemaak? In Openbaring 22 vers 10 tot 12 lees, en hy het vir my gesê, moenie die woorde van die profesie van hierdie boek verseël nie, want die tyd is naby. Wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen, en wie vuil is, laat hom nog vuiler word, en laat die regverdige nog regverdiger word, en laat die heilige nog heiliger word. En kyk, ek kom gou, en my loon is by my, om elkeen te vergeld soos sy werk sal wees. Nou, loon is dan nou natuurlik iets wat jy ontvang nadat 'n werk of daad verrig is. Daarom moet daar ook dan 'n oordeel plaasvind om dan nou die regte loon uit te deel vir die regte werk of daad. Teen die tyd sal elke persoon alreeds 'n besluit gemaak het of hulle vir of teen Jesus is. Die les vra ons moet kyk na Matteus 25 vers 1 tot 13.
Dit is dan nou die gelykenis van 5 verstandige en die 5 onverstandige maagde. Ek seker julle ken al die story, maar ek gaan hom vir ons weer lees. Dan sal die koninkryk van die hemele wees soos 10 maagde. Dit is nou waar Jesus gepraat het, die profetiese rede. 10 maagde wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet. En 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas. En toe die wat dwaas was, hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie. Maar die verstandiges het olie en hulle kan nou saam met hulle lamp geneem. En terwyl die bruidegom talm om te kom, het hulle allemaal vaak geword en in die slaap geraak. En middernag was daar een geroep, daar kom die bruidegom, gaan uit om tegemoet. Toe staan al daardie maagde op en maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê vir die verstandiges, geef ons van julle olie, want ons lampe gaan uitgaan. Maar die verstandiges antwoord en sê, miskien sal daar nie genoeg wees vir ons en vir julle nie, maar gaan liever na die verkopers en koop vir julle self. En onderwyl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom, en die wat gereed was en saam met hom ingegaan na die bruilof, en die deur is gesluit. Later kom die ander maagde ook en sê, meneer, maak vir ons oop. Maar hy antwoord en sê, voorwaar, ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat jylle die dag en die uur nie weet waarop die Seun van die mens kom nie. Hierso is een gedeelte in die les wat die vraag na hierdie gedeelte vraag, dan waarom regeer Jesus so verskillend teenoor hierdie twee groepe gelowig is? Daar is een gedeelte uit die groot strijd, bladsy 428, wat ek vir ons wil lees, en het sê, wanneer die ondersoekingswerk klaar is, wanneer die lewens van allemaal wat dier die eeuwe heen belei het, dat hulle navolgers van Christus was, ondersoek is, dan, en nie voor die tyd, sal die genade deur sluit en die genade deur toegaan. En daar die een kort sinnetjie, en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan oor die bruilof, en die deur is gesluit. Dit word ons gebring tot die einde van die heiland, sy laaste bediening, en tot die tyd wanneer die werk van verlossing van die mense volleindig is. Die laaste sin in die les sê vir ons hoef nie oordeel te vrees nie. Deur Jesus het ons vergifnis, ons is vry van skuld besef, ons het ook krag om heilig te lewe en is die finale oorwinning ons sin. Baie dankie. Baie dankie, Lyna. Enig iemand wat iets wil bydra hierso? Hierso waar het natuurlijk sê in die aanhaling uit die groot strijd uit, dat Jesus' bediening word daar beëindig, praat van sy bediening in die Allerheiligste. Wanneer hy deurgesluit word, wanneer die genade deur is sluit, is wanneer Jesus sy priesterlike kleed uitgetrek het. Want die Vader sal sê, dit is volbring, want die Vader alleen weet wanneer daai tyd gaan wees. En wanneer Jesus se bediening in die Allerheiligste voldoen is, sal die Vader sê, dit is volbring, en Jesus sal sy kleed uittrek, sy priesterskleed en sy koningskleed aantrek, en hy sal ons sy kinders kom haal. Dit praat ook van soos het was in die dae van Noag, toe allemaal gedoen het wat hulle wou, totdat Noag hulle in die ark ingegaan het, en die deur achter hulle toegegaan het, wat ook die sluiting van die genade deure beskryf, wanneer Jesus se bediening klaar is in die Allerheiligste en die beslissing volbring is, die ondersoekende oordeel volleindig is. Dis wat daar beskryf word. Enig iemand wat nog iets wil bydra, voordat ons oorgaan na woensdag toe? Christel? As jy skat het, Markus 12 vers 28 praat Jesus met die ryk man, en hy sê, die ryk man sê vir Jesus, ek onderhou al jou wette, en die Here sê vir hom, behalwe een, gaan verkoop al jou goed en volg my. En ek dink dis so goed waar Tannie Bets se concerns inkom, en my concerns, nou vooral met die 5 wijse meisies en die 5 dwaase meisies, is wanneer ons dink ons volg Jesus met alles wat ons het, maar daar is net een ding waar ons die hele tyd vasthou, en dis die tradisie.
En ek dink dit is hierdie liefde wat ons graag wil uitstraal aan die mensdom, is Jesus' genade aan ons, terwyl dit nog beskikbaar is, sonder om vrees oor te dra, as ek het so mag stel. So ek dink dis waar ons bekommernis inkom, is die tyd is so naby, en die mense is deceived, om het so te stel. Ja, die mense, soos wat het voorspel is, het die wereld liever as wat hulle vir God lief het. Die mense is aan die wereld vastgekleef. Daar is vir hierdie jong rykman gesê, as jy in die hemel wil kom, doen die regte dinge. Wees gehoorsaam in die gebooie. En hy sê, maar ek doen dit. Maar die probleem was, die rede, hoekom hy dit doen, sy motivering. En sy motivering was ontbloot gewees, toe Christus vir hom sê, okay, gaan verkoop alles wat jy het, gee het vir die armes, en kom en volg my. Duidelik was sy hart by die verkeerde plek gewees. Hy het probeer om regte ding te doen, maar hoekom? Nie omdat hy die Here lief het nie. Jesus sê, as jy my lief het, bewaar my gebooie. So Christel, jy is reg. Dit gaan oor liefde tot Christus. En soos wat kinders is, soos wat is een mens, is een groot mens ook maar. As jy vir iemand iets sê om te doen, gaan hulle dit nie doen nie. Maar as jy dit wys in jou wandel, dan sal hulle dit volg. Die liefde van Christus moet in ons en deur ons vloei. Wanneer ons met mense praat, moet ons nie veroordelend praat nie. Maar, dat die oordeel gaan kom, en die wat in die aarde vastkleef, saam met die aarde vernietig gaan word, is iets wat kom. En ons moet die mense daarvan waarsku. Maar soos wat jy sê, in liefde, met liefde. Maar, ons kan God nie dien en die wêreld dien nie. Jesus het gesê, as jy my lief het, bewaar my gebooie. En dit was wat hierdie ryk jong man gekort het. Hy het nie die Here lief gehad nie, hy het sy besittings lief gehad. Hy kon nie dit laat gaan het om Jesus te volg nie. En dit is waarvoor ons moet bid vir ons vriende, ons familie. Maar ons moet ook dan die voorbeeld, moet ons stel, daai voorbeeld van liefde tot Christus, al lei ek skade. Nog iemand wat iets wil bydra? Goeienond allemaal. Ons kom nou by woensdag. Ellen, hang het vast. Hang vast. Niemand dies wil sê nie, dan gaan ons na woensdag toe. Ellen, baie baie dankie dat jy vir ons woensdag hanteer. Dankie Ellen, jy kan maar aangaan. Ok. Ons lees Hebreërs 4 vers 14 en 16. As we moet net op die live kan sit, want ek is ook op die live. Luellen, die live is een hele rikkie achter, hoor. Jy gaan wacht as jy op die live gaan kyk. Dit gaan dan baie, baie lang vat. Ok, want ek het my Bybel by die kerk vergeet. Ek kan vir jou die gedeeltes lees, dan kan jy dan net die bespreking doen, is dit reg? Dis hier so op die groep, terwyl ons dan een groot hoëpriester het wat deur die hemel deurgegaan het, naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die blydenis vashou. Hebreërs 15. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelei kan hê nie. Maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om die regte tyd gehelp te word. Dan is dit Hebreërs 19 vers 22. Ek het my Bybel hier, oh nee, ek het hom afval, ek gaan hom maar in Engels lees. Dis Hebreërs 10 hoor. Yes. Hebreërs 10 vers 19 tot 22. Yes. Hmm.
my Bybel, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan, die van Jesus, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingevy het, deur die voorhangsel heen is. En ons groot priester oor die huis van God het, laat ons met 'n waardige hart in volle geloofs verskerdheid jaarde die besprekelinge gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Nou ons by die vraag, watter versekering en goddelike uitnodiging gee hierdie verse aan elkeen van ons? My phone mute. Gesels met ons, Luellen. Kan die versekering en goddelike uitnodiging gee hierdie verse aan elkeen van ons? Enig iemand wat ietsie wil sê? Hey, Christel? Toe Jesus na die aarde toe gekom het en hy gebore was uit Maria en Josef, hulle was brandarme mense en dit was nie gesiene mense nie. En as jy kyk na Jesus se lewe op aarde, was daar baie dinge geïdentifiseer as iemand wat nie 'n huis het nie, iemand wat honger was, iemand wat dors was, iemand wat nie 'n plek gehad het op sy kop neer te lê nie. So ek dink as ons daai het wanneer ons honger en dors is en deur 'n moeilike tyd gaan, dink ek Jesus verstaan 100% waardeur ons gaan, want hy het deur elke liewe moeilike oomblikke gegaan wat ons deur gegaan het. En ek dink dit is dit wat ons daai vrymoedigheid gee om te sê, Here, ek is nou in hierdie plek en U weet presies waarvan ek praat. Amen. Hy weet wat deur ons gaan, hè. Dankie. Dankie Luellen, jy kan verder gaan. Okay, baie dankie Tannie Christel, baie dankie oom David. Paulus se fokuspunt hier in Hebreërs is dat ons die blydenis moet vashou en dat ons met vrymoedigheid na die troon van genade moet gaan en op Jesus, ons groot hoëpriester, onwankelbaar moet fokus. In Jesus het ons alles wat ons nodig het deur geloof. Skoon my. Deur geloof mag ons die heiligdom in die hemel binne gaan deur die nuwe en lewende weg wat Jesus vir ons ingevy het. In die voorhof sien ons bloed op die horings van die brandofferaltaar. In die heiligdom sien ons bloed op die goue horings van die ruikaltaar. Ons sien die bloed wat op die gordyn voor die versoendeksel gesprinkel is. Jesus se bloed berei tree. Vertree die weg vir ons. Dit gee aan ons hoop, want ons kan net met God verenig wanneer Jesus ons vergewe en ons sonde uitwis. Die genade van God is oneindig, maar so ook sy geregtigheid.
En geregtigheid kan nie Christus se versoening vir ons oortredinge aanvaar sonder dat Jesus eerstens waarborg dat ons sondes vergewe is nie en tweedens dat ons sondes uitgewis is nie. Nou kom ons by Openbaring 11 vers 19. My Bybel is baie starig om oop te maak, dat ek net weer probeer. Weet nie hoekom hy so starig is nie. Ellen, laat ek die tekstvers vir jou lees, dan kan jy aangaan, is dit reg? Kom, ek lees die tekstvers vir ons, is Openbaring 11 vers 19, dit lees. En die tempel van God het in die hemel oopgegaan, en sy verbondsark is in die tempel gesien, en daar was weerligte en stemme en dondersla en aardbewing en groot haal. Dis wat Openbaring 11 vers 19 lees. Dankie Luellen, jy kan aangaan. Ok, die vraag is, waarom is die visioen in die context van die grootstryd belangrik? Hoe toon dit dat die wet in die evangelie onlosmakelijk met mekaar verbind is? En as iemand wat wil antwoord, voordat ons aangaan? Ek denk daar is wel baie duidelik, wanneer die verbondsark gesien word in die heiligdom, weet ons op die aardse heiligdom wat was binnen in die verbondsark gewees. Dit was die twee tablette met die 10 gebooie wat God self met sy vinger geskryf het, waar die karakter van God en die grondslag van sy koninkryk is, wat vir ons sê dat die gebooie van God deel van die evangelie is. En ook die feit dat die verbondsark gesien word in die hemelsheiligdom beteken dat die bediening in die allerheiligste het begin. So die gedeelte van Openbaring 11 vers 19 praat dan juist van hierdie onderzoekende oordeel ons hoofpriester wat in die allerheiligste ingegaan het, soos wat ons kan sien 1844 volgens die profeseë van Daniel 8 en Daniel 9. Nog iemand wat iets wil noem? Dankie Luellen, jy kan maar aangaan. Ok, sy het gesê Poe Connection, maar laat ons aangaan. Hier in die verblindende glans en gloeiende en gloeiende heerlikheid van die teenwoordigheid van God in die troonkamer van die Heelaar. Reg by sy troon ontdek ons die wet van God wat in die ark van die verbond gehou word. Hier in die allerheiligste plekke word biede God se geregtigheid en sy genade geopenbaar. Geen aardse mag kan God se wet verander nie, want die woord in die hemel, in die ark van die verbond bewaar, Hebreërs 8 vers 10 sê, want dit is die verbond wat ek nou die dag sal sluit met die huis van Israel. Spreek die Here, ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle hart skrywe, en ek sal vir hulle 'n God wees en hulle sal vir my 'n volk ook wees. Wanneer ons deur geloof die heiligdom in die hemel binnegaan, vind ons vergifnis vir ons sondes van die verlede en krag om 'n gehoorsame lewe deur Christus te lei, deur hom wat namens ons gesterf het, na sy wet in ons hart te skryf. Jesus red ons volkome, Hebreërs 7 vers 25. Jesus red ons heeltemal en teen volke volle van die straf vir die sonde en van die mag daarvan. Nou kom ons by die vraag aan die einde van die dag. Waarom is Jesus se middelswerk sulke ongelooflike goeie nuus? Wanneer ons voor die wet wat die standaard vir geregtigheid is te staan kom, watter hoop het ons sonder die evangelie, sonder die blye boodskap? Enig iemand wat wil bydra daarso?
Natuurlik, as ons kyk na ons eie lewens en hoeveel elkeen van ons al gefaal het, God in my hart plant. Want het is die geregtigheid van God wat vir ons gegee word. Soos wat hy gedeelte ook sê, hy het hom wat geen sonde geken het, die sonde vir ons gemaak. Ok, donderdag, Jesus God in die oordeel. Vra Hebreërs 10 vers 9 tot 14. En dit sê, daarna sê hy, kyk, ek het gekom om u wil te doen. Hy straf dus die eerste offers om een ander offer in die plek daarvan te stel. Omdat God so wou, is ons vir hom afgesonder deur Jesus Christus se liggaam, sy liggaam as offer gebring het, eens en vir altyd. Verder, elke priester staan dag vir dag sy diens en verrig, en bring elke keer weer dieselfde offers, wat toch nooit die sondes kan wegneem nie. Maar Jesus Christus het een offer vir die sondes gebring, en vir altyd aan die regterhand van God gaan sit. Nou wag hy daar, totdat sy vyande aan hom onderwerf is. Deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder word, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Wat 'n verskil word in hierdie skrifgedeelte onthul tussen die priester se bediening in die aardse heiligdom en Jesus se bediening in die hemelse heiligdom. Ek het hierso geskryf dat God vir ons een offer gebring het en dit was hy self. Sy seun wat hy gestuur het, Johannes 3 vers 16. So Jesus het dit vir eens en vir altyd gedoen en hy sit nou aan die regterhand. Ek sien in vers 13 sê hy, nou wag hy daar totdat sy vyande aan hom onderwerp is. En ek dink partymal word ons gesien as God se vyande omdat ons bly sondig en ons hy wag so in angs en spanning vir ons om asseblief tog net vir eens en vir altyd te repent en sodat hy al ons sondes kan uitwis en dat hy vir ons die ewige lewe kan gee. So hy is geduldig. Maar ja, die tyd hardloop ook maar uit. Ek dink daar gaan 'n einde wees aan sy geduld. Maar die een offer wat hy vir ons gegee het was Jesus, sy seun. En dit is nie iets wat hy oor en oor en oor hoef te doen nie. Dit is iets wat hy eenmaal gedoen het en vir altyd tot stand hou. Christus het 'n volmaakte offer vir die sonde eenmaal op die kruis gesterf. Sy priestelike bediening in die hemelse heiligdom heilig ons. Nadat hy die allerheiligste binne gegaan het, tree hy as ons advokaat op in die oordeel. So sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot saligheid, Hebreërs 9 vers 28. Deur sy offer en middelaarskap is daar met die sonde afgereken, nou kom hy weer vir hulle wat sy verskyning lief gehad het, 2 Timoteus 4 vers 8. Hebreërs 6 vers 19 en 20 sê, en omdat God aan die erfgename van die belofte bo alle twyfel wil verseker dat sy besluit en onveranderlik is, het hy dit met 'n eed gewaarborg. En dit is so mooi belofte. Waarom nooi hy ons om hom te volg? En wat ontdek ons om terwyl ons hom volg? Ek het hier geskryf dat sy woord verseker is, ons hom kan vertrou deur al sy beloftes. Enige comments op daai? Dit is my so mooi dat hy ons nooi om hom te volg, want hy is lief vir ons. Hy hoef dit nie te doen nie. Hy sal regverdig wees as hy vir David verwerp en hom nie nooi nie, want David verdien om nie genooi te word nie, maar tog nooi hy ons nog steeds om hom te volg. Dit spreek van sy liefde vir my. Ja, hy respekteer ons besluite en ek dink almal wat daai dag of gered of nie gered is nie, is 'n doelbewuste besluit wat jy geneem het om daai pad te stap. En dit sal op 'n baie blye dag wees. Die bemiddeling van Christus
ten behoeve van die mens in die heiligdom daarbo is net so belangrik vir die verlossingsplan as wat sy kruisdood was. Deur sy dood het hy daardie werk begin wat hy na sy opstanding in hemelvaart in die hemel sou voleindig. Ons moet in geloof agter die voorhangsel ingaan waar Jesus as voorloper vir ons ingegaan het, Hebreërs 6 vers 20. Daar word 'n lig in die kruis weerkaats. Daar sal ons 'n duideliker insig kry van die verborgenheid van die verlossing. Die verlossing van die mens is teen 'n ontsettende prys verkry. Die opoffering wat gemaak is, voldoen aan die gewigtige eise van die gebroke wet van God. Jesus het die weg tot sy Vader se troon geopen en deur sy intreding word die begeertes van almal wat in geloof tot hom kom aan God voorgestel. Ellen G. White, die groot stryd, bladsy 489. Die plan van verlossing is 'n volmaakte plan om die groot stryd op te los en hierdie planeet uit Satan se greep te red. Jesus se lewe het God se liefde aan die behoevende wêreld en 'n heelal wat in afwagting is geopenbaar. Sy dood het die afskuwelikheid van die sonde geopenbaar en die verlossing van die hele mensdom voorsien. Sy middelaarskap in die hemelse heiligdom voorsien die voordele van versoening aan elkeen wat in geloof uitreik om dit te ontvang. Wat is die verband tussen Christus se dood op die kruis en sy middelaarskap in die hemelse heiligdom en waarom is die oordeel so nodig vir die plan van verlossing? Enige kommentaar? Dit is Jesus self wat vir ons gesterf het. Dit is dieselfde Jesus wat bereid was om sy lewe vir ons te gee, wat nou voor die Vader staan en vir ons intree, wat vir ons veg, wat in ons plek voor die troon staan. Dit is goeie nuus. Ja, die feit dat hy wat bereid was om sy lewe te gee, ook nou my advokaat is. Ek is beslis aan die wenkant. Daar's 'n preek wat David Asherick gee, wat hy praat van as jy nou 'n weddenskap moet vat, of as jy nou moet dobbel, hoeveel jy verloor en hoeveel jy wen. As jy moet kyk na wat die Here vir 'n mens aanbied, jy het geen risk nie, jy verloor niks nie, en jy wen 100% en jou versekering van oorwinning is 100%. En dit wat jy kry vir die oorwinning, die ewige lewe, is soveel groter as dit wat jy ooit kan opgee. So die middelaarskap en Jesus se kruisdood maak dit jy so 'n pragtige prentjie. Die feit dat hy is wat bereid was om vir my te sterf, wat my sondes bereidwillig gedra het, is ook die een wat nou vir my intree voor die troon van die Vader. Wow, dit is daarom 'n goeie nuus daai. Nog iemand? Dan beweeg ons na Vrydag toe. Vrydag kyk ons hierso na vrae vir bespreking. Hier is ons 3 vrae. Die eerste vraag lees soos volg. Watter emosies word in jou opgewek wanneer jy daaraan dink dat Jesus om ons ontwil sy gewonde hande vir die Vader wys? Waarom is dit ons enigste hoop in die oordeel? En hierso is aanhalings uit die groot stryd uit en testimonies wat ek graag wil lees. En hierdie eerste ene wat uit die groot stryd is, was hy 484, het verband met dit, hierdie eerste vraag. Dit sê, Jesus verskoon nie hulle sondes nie, maar hy wys op hulle boetvaardigheid en geloof. En waar hy vra dat hulle vergewe moet word, wys hy sy verwonde hande aan die Vader en aan die heilige engele en sê, ek ken hulle by naam, hulle is op my handpalms gegraveer. Psalm 51 vers 19 sê, die offers van God is 'n gebroke gees, 'n gebroke en verslae hart sal u, o God, nie verag nie. En dit is die emosie, 'n gebroke en verslae hart vir die liefde van die Here, dat hy voor die Vader sal staan en sê, sy naam, haar naam, is in my handpalms gegraveer. En dan sê dit verder hierso,
en aan die beskuldiger van sy volk sê hy, mag die Here jou bestraf, o Satan. Ietsie wat iemand wil bydra, daar by die eerste vraag, ek lees net weer die eerste vraag, watter emosies word in jou opgewek, wanneer jy daaraan dink, dat Jesus ons, om ons ontwil, sy gewonde hande vir die Vader wys, waarom is dit ons enigste hoop in die oordeel? Enig iemand wat iets wil bydra? Is David, mag ek dalk net vra, Hebreërs 10 vers 26, praat die hoofstuk oor God wat op sedelike sondes bestraf. En ons wat nou reeds in die kerk is en wat so groot geword het en op sedelike sondes gedoen het, kan jy dalk net bietjie lig op hierdie paar versies sit, want dit vorm tog deel van ons oordeel. Lees vir ons daai gedeelte waarvan jy praat. Hebreërs, wat is dit? Hebreërs 10 vers 26. Sien gou vir ons. Nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor die oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstanders van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie, maar hy word doodgemaak. Ja, Christel, daai is 'n moeilike ene, nê? Daai ene is iemand een keer die weg gesien het en sy rug draai, is daar nie vir hom 'n offer nie, dis 'n moeilike een daai, maar dan weet ons ook dat die Bybel sê, as ons sondig, hy is getrou, as ons ons sondes bely en ons vergifnis vra, hy is getrou om ons die sondes te vergewe. So, die Here se genade is vir ons genoeg om ons te help om die swakhede in ons lewens te oorkom. Ons het nie toe ons uit die doopbad uit opklim, iewes skielik nou glad geen neiging na sonde gehad nie. Ons is toe maar pasgebore babietjies, wat begin om die pad met die Here te stap. Ons is wedergebore, maar pasgebore babietjies. En daar's ou gewoontes wat ons afleer. Die verskil is, in my ou lewe, het die ou gewoontes my nie geplan nie. Inteendeel, ek het daaroor gebrek. Ek het gedink ek is cool daaroor. Maar nou as ek 'n nuwe skepsel in Christus, dit maak my seer as ek val in daai sonde. Dit maak my bitter seer en ek het berou daaroor. En met tyd, soos wat ek het voor die Here neerlê en dit laat staan en die Here my die krag gee om daai sonde te laat gaan, het die Here vir my genoeg oppervlakte gegee om die oorwinning te kry oor die foute in my lewe. Die verskil is, nou het ek berou daaroor. Nou probeer ek om dit te laat gaan. Nou breek het my hart as ek weer val. En ek leer het voor die Here en ek probeer weer. Die groot geheim is, ons moenie lê as ons geval het en dink, ek val en val en val, ek gaan nie ophou val nie. Ons moet net opstaan. Die Here sal ons op die regte tyd die oorwinning gee. So was het my met die rokery gewees, met die drinkery gewees en baie ander dinge in my lewe. Ek het hoeveel keer geval. Ek het myself bebloed geval. Ek het pakkie sigarette opgevrommel, kwaad vir myself, uit mekaar uit geruk en die asblik gegooi. 2 ure later het ek terug asblik toe gehardloop, want ek zolle gedraai van daai gebreekte sigarette. Maar toch was die Here nog genadig vir my gewees. En ek het aanhou probeer en die Here het my op die einde van die dag die oorwinning gegee. Dis nou net een simpel voorbeeld. Dis die geval met enige sonde wat nog in ons lewens is, wat vir ons so spykers in ons harte is. Ons moet net aanhou probeer, ons moet nie opgee nie. Want Jesus sê hoeveel keer in Openbaring, hy wat volhard tot die einde toe. Ons het volharding nodig, ons moet vasstaan, ons moet aanhou skop teen hierdie dinge wat in ons lewens is en aanhou daar teen werk. Die Here sal ons die oorwinning gee. Partykeer vaar net baie langer as wat het moet vat, omdat ons hardnekkig is en partykeer lief is vir daai sonde. En daarom moet ons seker maak dat ons so gou as moontlik
ons lewe regkry voor die Here. En die groot ding is wat 'n predikant ook vir my gesê het, een keer wat my baie gehelp het. Hy het vir my gesê, David, hou op so fokus op die sonde wat in jou lewe is. Fokus op Jesus. En daai sondes sal weggevat word. Maak jou fokus Jesus, studeer hom, leer hom ken, spandeer tyd saam met hom en daardeur gaan jou oorwinning kom. Die Bybel hou jou weg van sonde af. En sonde hou jou weg van die Bybel af, as jy verstaan wat ek bedoel. Is nou 'n lang antwoord, Christel. Maar ek hoop dit help so 'n bietjie. Baie dankie, ja, dit gee 'n bietjie lig. Want die Bybel is baie direk in dinge wat gedoen moet word en dinge wat nie gedoen moet word nie. En die verwagtinge wat geplaas word op ons. So as iets so geskryf is, dan lyk dit partymal vir ons heel direk en eintlik amper hulpeloos. Maar daar is soveel ander beloftes waaraan ons kan vashou. En ek dink jy het daai vraag geantwoord. Ons moet volhard tot die einde toe. Dankie David. Dankie Christel, en dis David, nie David nie hoor. Hierdie David en Dawie, maar Lynox noem ek ook Dawie. Ek weet nie waar kom sy daar aan nie. Maar uit die boek sê David. Anyway, kom ons gaan aan. Die tweede vraag, lees ons vol. Ekskuus, ek het myself op mute gesit. Tweede vraag, ons leef in die versoendag. Versoening is wat God doen om verlore sondaars te red. O, wag, ek het 'n teksvers wat ek wil lees hier so by vraag 1. Laat ek hom gou lees, is Galasiërs 2 vers 20. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Mag hierdie Galasiërs 2 vers 20 ons strewe wees, elke dag, dat ons nie sal leef, maar dat Christus in ons sal leef. Tweede vraag, ons leef in die versoendag. Versoening is wat God doen om verlore sondaars te red. Waarom sou enige dag wat dan toegewy word aan God se werk om sondaars te red, goeie nuus wees? Wel, ek het hierso 'n teksvers. Dit sê, en dit is die belofte wat hy ons beloof het, naamlik die ewige lewe. Enige dag wat aan God toegewy word, wat te doen het met ons verlossing, met ons verhouding met die Here, is 'n prentjie op wat die Here vir ons beloof het. Is 'n voorsmaak van wat die Here vir ons beloof het. En wat is die belofte? Die ewige lewe. Op 'n volmaakte wêreld, 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. So waarom sou enige dag wat dan toegewy word aan God se werk om sondaars te red goeie nuus wees? Want dit is vir ons 'n voorsmaak van wat die Here vir ons beloof. Daai belofte, die ewige lewe. Nog iets wat iemand wil bydra daaroor? Kom, ons gaan aan vraag 3 toe. Let op Ellen G. White, wat sy hier so beskryf het. Dit is nou Review and Herald, dit is een van die aanhalings hierbo, wat sê, dis alleenlik Christus wat doeltreffend namens ons kan pleit. Hy is in staat om die aanklaer stil te maak met argumente wat nie op ons meriete gegrond is nie, maar op syne. Maar ek wil hierdie aanhaling vir ons lees. Hierso die hele ene. Dit is ook uit Testimonies for the Church, volume 5, bladsy 471 tot 472. Dit lees, die feit dat die aanvaarde volk van God voorgestel word as iemand wat voor die Here in vuil klere staan, behoort daartoe te lei dat almal wat sy naam bely, hulle harte diep en in nederigheid moet ondersoek. Diegene wat inderdaad hulle self reinig deur die waarheid te gehoorsaam, sal 'n uiterse nederige opinie van hulle self hê. Hoe nader hulle die vlekkelose karakter van Christus aanskou, hoe sterker sal hulle begeer om na sy beeld verander te word en hoe minder sal hulle enige reinheid en heiligheid in hulle self sien. Maar terwyl ons sondige toestand moet besef, moet ons op Christus steun vir ons regverdigmaking, vir ons heiligmaking en vir ons redding. Ons kan nie die aanklagtes van Satan teen ons beantwoord nie. Net Christus alleen kan 'n kragtige pleidooi namens ons maak.
Hy is in staat om die aanklaer stil te maak met argumente wat nie op ons eie verdienste gegrond is nie, maar op sy eie. Is dit nie 'n pragtige aanhaling nie? En dan wil ek ook hierdie tweede aanhaling lees, wat op vraag 2 was, ons leef vandag in die Groot Versoendag, terwyl die hoofpriester in die sinnebeeld diens besig was om vir Israel versoening te doen, moes almal hulle siele in bekering voor die Here verootmoedig, sodat hulle nie onder die volk uitgeroei sou word nie. Net so ook behoort almal wat nou hulle name in die boek van die lewe wil laat bly, in die paar dae van die genadetyd wat nog oorbly, hulle siele voor God te verootmoedig in berou vir hulle sonde en in ware bekering. En jene mense, dis iets waarvoor ons moet bid, ware bekering. Ons lewe nou in daardie tyd van die versoening, in daardie tyd wat ons hoëpriester voor die Vader se troon staan en vir ons intree en vir ons pleit. Miskien omdat die dinge wat nou in my lewe aan die gang is, dalk is dit nou die tyd wat my lewe ondersoek word, waar die Heilige Gees nou ernstig tot my praat, is dit nou die dag van redding en nie môre nie. Daar's nie 'n beter tyd as nou om van vooraf ons harte vir die Here te gee nie. Sê Here, U wat vir ons intree, laat U bloed ons bedek en help ons om ware berou te hê oor ons sondes en dit te laat staan. Ek glo dis elkeen van ons se droom. Enigiets wat enigiemand nog wil bydra voordat ons afsluit. Praat nog bietjie met ons, enige iemand, iets wat julle wil bydra. Want dit is ook moeilik as dat ons nie net vir my volgende naweek kan oorvat, want ek voel die hele week nie lekker nie. En as jy wel nooierie. Dis reg, Solo Ellen. Enig iemand wat oor die lesie nog iets wil bydra? Ok, dan dink ek, dan kan ons afsluit. Ek wil net weer eens vir julle elkeen baie dankie sê vir julle bydra. Baie dankie dat julle saam met ons hierdie lesie bespreek. Dankie vir elkeen van julle wat inskakel. Druk asseblief die duimpjie knoppie, die subscribe knoppie as jy het nog nie gedoen het op Facebook nie, op YouTube nie. En baie dankie vir julle gebede en ook vir julle geduld. Tot volgende keer. Die Here se rykste steen vir julle. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot eer en voorreg wat ons gehad het om hierdie lesie saam te bespreek, waar ons kon kyk na die laaste oordeel wat besig is om plaas te vind voordat U ons kom haal. Weet ons, Here, is ons verseker dat ons huis toe gaan, want is ons Here wat vir ons gesterf het wat nou vir ons intree. Here, help ons asseblief om getrou te bly, om te breek met dit wat nog skeiding maak tussen ons en U. Here, U genade is groot, maar die genade deure sluit een of ander tyd. Help dat ons asseblief aan die binnekant van die stad gevind sal word, dat ons name in die boek van die lewe gevind sal word, wanneer die Vader sê dit is volbring. Here, ons pleit dit nie, want ons het ooit kan verdien nie, maar uit U grote genade in Jesus se naam. Amen.